Wat is jou mees uitdagendste rol tot op hede? Meeste van die rolle, julle is so goed dat elke rol lyk so gemaklik en you made for it. Maar eerlikwaar, die een rol wat jou bietjie 2-3 keer laat dink het, like, am I doing this right? Kijk, mense dink altyd, ek dink in wese dat mense soos ek en Hannes meer komedie doen as ernstig werk. Dis glad nie waar nie. Ek doen net soveel ernstig werk en hy ook as wat ons komedie doen. Komedie is moeiliker. Almal huil oor dieselfde. Almal lag nie oor dieselfde. Baie moeiliker om mense te laat lag. Maar ek het nou onlangs 'n stuk gedoen, Cheaper Than Roses, wat ek 'n Brian Gold gespeel het, wat ons self het as wit herklassificeer uit die apartheidsjare. En dan, na 27 jaar, terugkom huis toe en nie weet waar sy, haar oorspronkelike ouerhuis, nie helemaal weet waar sy inpas nie. En sy was completely bipolar. So dit was nogal, weet ek, wat so stil, rustige, gestructureerde, beskeie mense. Dit was nogal 'n challenge om te speel. Maar ek moet vir jou rarig sê, ek en Hannes het nou die dag daaroor gepraat. Met elke nuwe stuk, movie, televisie, verhoogstuk, it's like the slate is wiped clean en jy is soos 'n new kid at school. Jy moet van vooraf begin. Jy voel van vooraf dom. Jy moet van vooraf haar karakter vind en jy weet alles vind. Dis hoekom ek nie verstaan dat ek dis groot ego's het. Want daar is nie 'n meer handeling beroep. You cannot afford to become jaded. Vooral voorakteurs, jy kry nie jou vreeslike groot egos nie. Een jaar gelede hierdie paar, maar deesdae is het meeste mense in theater of theaterbabas is, soos ek en Liz is, wat in die theater groot geword het, is alles humble, verstaan? Jy is gestroop, want dis jou instrument waarmee jy werk. En as jy nie totale kennis het van jou instrument wat jy beoefen, wat jy gaan gebruik, moet oordraan nie, kan jy dit nie doen nie. Jy moet van iets op een karakter vind, jy moet van iets op een manier vind om my story te vind. Ja. Wat was jou rol gewees? Die moeilijkste, mees uitdagendste rol ooit? Ja, soos ek sê, ek is een theaterbaal, maar ek het so baie rolle gespeel en baie van, dit was vir my baie moeilik. Maar die rolle wat baie ver van jou af is, betekent is beter makkeliker, maar rolle wat bijvoorbeeld jy jou hele leven lang teen gerebelleer het. Dit is een van die goed wat ek gevind het. Donkerland, Dion Oppermans Donkerland, wat nou televisiereeks was. Daar had ek nogal gesikkel in die opzicht, omdat ek my hele leven lang gewerk het om weg te breek van die Afrikaan. Dit was my pa, dit was my opa, was die mense. En iets wat ver weg van jou is, dan kan jy kommentaar lever, maar iets wat so na by jou is, dit was nogal een van my ander. Moeilik om nie goed te judge nie, karakters te veroordeel. Ja, en daai omdat in my hele leven lang wil wegbreek van die ou Afrikaner mythologie en die hele ding, was dit vir my moeilik. En Grotman was ook vir my moeilik, was die eerste keer wat ek een eenman vertoning doen, so lang, en soos ek sê, ek hou van theater, ek hou van ensembles, my lekker om met mense te werk, ons het ons eie kampanie gehad, was wonderlik, want maar Grotman was, moes ek leer soos muziek, want daar was nie comic cues nie, jy moet jou eie ding doen, en dit was nogal interessant, en baie uitdagend vir my, wees in die opzicht, my eensam. In jou goed geloof. Laaste vraagje gauw. Die een rol wat jy nog graag wou speel, wat jy nou wat nou rechtig waar ver verwijderd is van enige iets wat jy nou ooit gedoen het. Dalk is dit een bestaande rol in televisie, rolprent of hoog. Begin by jou. Daar was een vrou aan die Kaap in die naam van Dr. James Barry. Sy was een man, een dokter, een skeepsdokter. En na haar dood, sy achtergekom, sy was een vrou. Haar geskiedenis dood. Dat is story. En dit fascineer my. Hoe het die vrou, en as jy nou na skillerije, want daar was nog nie foto's waar tyd van haar kyk nie, was sy nogal curvy? Het hulle nie geweet nie. Hoe het hulle, en toe kom hulle achter, sy het ook al een miskraam gehad. Of sy was swang, sy het een kind gehad. Liewe aangeplomme wendings. Jentel van die Kaap. So, jentel. So, ek hou nogal van geskiedenis en dit fascineer my. Hoe kom haar vrou dit genoem? Sy wou een loopbaan hee, sy wou nie die traditionele vrou wees, maar hoe dit duivel, waar het daar die affair gekom, ingekom en how did she do it? Oh, the heck. Dit sal my nogal interessant. Dit klink soos iets wat een TV-reeks kan fabricate, maar dit is waar. Dit is waar. En jy? Hannes? Weet jy, ek het nie so'n rol wat ek wil speel nie. Ek is baie graag voel Billie Holiday gespeel het in een groot musical, maar ek is nou nie een groot
wonderlijke zwart vrouw wat zo'n mooi stem heeft. Dat is een challenge. Ja, anything happen. Vandaag is de technologie. Dat is moeilijk, ja. Baie, baie dankie dat je gekeur het. Jy moet nou dadelijk vir jou kompie ticket kaartjies koop. 2 vir die prijs van 1, so gesê het, in Johannesburg, 10 juni tot 12 juli, en dan in die Kaap, van die 15 juli af, tot die 26 juli. Vreeslik baie dankie vir die wonderlijke kaart, dit was so verre gewees. Dankie, baie, ek wil jy gaan kom opkijk. Ek gaan beslis, ek wil bitter graag. I'm in the front row. Liz Meiring, Johannesburg, baie, baie dankie. Baie, baie dankie, man.